My Afrikaans is so kleurvol soos die foto's wat ek in my binneste bære. Die kikkies van my hart mense. En hy sê goed wat ek eenvoudig nooit in 'n ander taal sal kan oorvertel nie. Want hoe sê mense in Engels dat jou dag so holderste bolder soos 'n polisman met 'n Engelse vraestel was? Dat bloed kruip waar dit nie kan loop nie. Of dat ek en my vriende weet hoe om die bottel te knak. Ek moet sê, ons is nogal goed daarmee. My Afrikaans is so besielend soos die vreemdes en die bekendes wat oor my pad kom. En so kleurvol soos die mense vir wie ek lief is. So, hoe lyk jou Afrikaans? Maak 'n video van nie langer as 1 minuut nie waarin jy jou unieke Afrikaans uitbeeld. Laai dan daai video op Facebook, Twitter of Instagram en tag afrikaans.com. Dis jou groot kans om in 'n TV-advertensie te verskyn. Vir nog inligting besoek afrikaans.com se webwerf en wees tuis in jou taal. afrikaans.com, jou tuiste vir alles oor Afrikaans.